Hallo maats, ek is seker dit gaan goed met julle. Ons mis en verlang na elke ene. Ek glo met my hele hart, ons gaan mekaar binnenkort weer sien. Laas week het Tannie Diane met ons gesels oor hoe om weer 'n nuwe droom in ons hart te kry. Vandag vertel Tannie Nita vir ons wie saam op ons reis gaan. Kom ons luister daarna. Hallo maats, vandag gaan ons gesels oor die medereisigers of die mense wat saam met ons op ons lewensreis is. Ons almal was al alleen. Sommige mense hou daarvan om alleen te wees, maar ander mense hou weer daarvan om te gesels en te kuier saam met hulle vriende, hulle maats en hulle familie. Ons kies gewoonlik maats of vriende van wie ons hou en saam met wie ons lekker kan gesels en met wie ons goed oor die weg kom. So gaan ons dan ook deur ons lewensreis saam met hulle. Die waarheid van ons lewensreis is dat daar altyd iemand gaan wees wat saam met jou is op jou lewensreis. Hulle gaan jou tyd en jou dag met jou deel. Partykeer is jy alleen op jou lewensreis, maar baie kere is daar mense wat saam met jou is. As jy byvoorbeeld by die skool is, dan deel jy jou klas met jou klasmaats en met jou meneer of met jou juffrou. En wanneer jy 'n sport beoefen, dan deel jy jou tyd met jou spanmaats. Daar is nog mense wat deel is van ons lewensreis. Dit is jou gesin. Mama, papa, boeties en sissies is jou gesin en jy deel meeste van jou kinderjare jou lewensreis saam met hulle. Mama en papa versorg jou wanneer jy nog 'n baba of 'n kleinkind is en nog nie regtig veel vir jouself kan doen nie. Jou boeties en jou sissies is amper soos jou maatjies terwyl jy nog as 'n kind in die huis bly. Jy is baie gelukkig en baie geseend as jy dalk nog 'n oupa en 'n ouma ook het en dalk neefies en niggies. Hierdie mense noem ons familie en hulle gaan ook saam met jou op jou lewensreis wees. Maar maats, daar is nog iemand wat saam met ons op ons lewensreis is. Hierdie persoon kan jy nie sien nie. Nou is jy seker baie nuuskierig. Jy kan met daardie persoon praat en hy weet presies wat in jou hart aangaan. Hy gee baie om vir jou en is baie, baie lief vir jou. Hy het jou geken nog voordat jy gebore is en hy beloof dat jy nooit ooit alleen gaan wees nie, want hy is elke dag saam met jou. Ja, ek dink julle weet nou al van wie ek praat. Dit is die Here en hy beloof al hierdie mooi beloftes vir ons in die Bybel. As ons in 'n motor op die paaie ry, dan kies ons watter pad ons wil ry. Daar is ook baie karre op die pad en almal is op pad na verskillende bestemmings. Partykeer sal mense wat mekaar ken en wat op pad is na dieselfde plek, agter mekaar ry en mekaar volg. Ander kere ry motors agter mekaar, selfs al ken die mense mekaar nie. Hulle is dalk net heel toevallig ook op pad na dieselfde plek. As ons op die pad ry, neem verskillende mense ook verskillende afdraaipaaie, want almal is op pad na 'n ander bestemming. Jy het ook seker al gesien en gehoor dat 'n mens partykeer vir iemand anderste 'n plekkie moet maak om voor jou in te ry. En miskien het jy al gehoor as iemand kwaad word in die kar wanneer iemand sommer net voor hulle indruk. Ons het ook padreëls wat ons moet gehoorsaam wanneer ons op die pad ry. Die padreëls is daar om die mense wat die pad te gebruik te beskerm. Wanneer ons nie die padreëls gehoorsaam nie, dan kan ons ook 'n boete kry. Net so werk dit ook op ons lewensreis. Ons is nie altyd saam met dieselfde mense op ons lewensreis nie. Party mense bly wel vir altyd deel van jou lewensreis en dit is soos jou gesin en jou familie. Jou mamma en jou pappa is baie lief vir jou en hulle gaan altyd deel wees van jou lewensreis. Dit laat jou veilig en lekker voel as jy weet ek is deel van 'n gesin wat vir my lief is en hulle het ook my liefde nodig. Dan beloof die Here ook dat hy altyd saam met jou gaan wees. Hy is elke oomblik van elke dag saam met jou deur die Heilige Gees wat binne in jou bly. Dit is soos die motors wat almal saam ry op die pad. Jou maats kan vir 'n sekere tyd deel wees van jou lewe. Party maats is vir 'n langerige deel van ons lewens, ander maats dalk net vir 'n kort rukkie. Julle stry dalk oor iets,
Jou maatjie trek dalk weg of jylle trek dalk na 'n ander dorp toe. Miskien hou jy en jou maatjie op om dieselfde sport te beoefen of jy kry dalk sommer net 'n nuwe maatjie. Dan is dit soos die motor wat die afdraaipaaie gekies het. Ander kere is daar dalk maats met wie jy lank maats is, beste maatjies jou hele skoolloopbaan lank. Partykeer word maats ook ongelukkig met mekaar en dan besluit hulle maar net om nie meer maats te wees nie. Dit is ook afdraaipaaie. Julle, dit is baie belangrik dat ons goeie maats sal kies in die lewe, wat ons gaan help om die regte besluite te neem sodat ons 'n goeie lewe kan lei. Gelukkig kan ons maats kies. Maats moet mekaar help met hulle lewensreise. As 'n maat jou dalk die verkeerde reëls wil laat volg, dan moet jy dalk self besluit om 'n ander pad te vat, 'n omdraai of 'n afdraai pad en om dalk 'n ander maatjie te soek wat dalk 'n bietjie meer soos jy dink. Net so kan jy ook 'n goeie maat vir ander maats wees as jy besluit om die regte pad met jou lewensreis te stap. God gee vir ons goeie gedagtes, goeie dinge wat ons kan doen en baie mooi beloftes in die Bybel wat ons in ons harte kan glo. En hy wil hê dat ons dit moet gebruik om goed te doen vir ander mense, vir jou huisgesin, jou familie, jou maats en jou vriende en sommer vir enige iemand anderste wat jy dalk op jou lewenspad kan teekom. In die Bybel in 1 Petrus 4 vers 10 staan daar: ons moet mekaar help met die goeie dinge wat God in ons harte plaas. Dankie dat julle vandag weer saam gekyk het, maats. Onthou van die baie lekker aktiwiteit wat daar is hierdie week wat julle kan doen. Alles sal gelaai wees op die kerk se website. Onthou ook om vir mamma en pappa te herinner om elke woensdag op die Kinderstad se Facebookblad te gaan kyk na die lekker geselsie en ouerleiding saam met Tannie Diane. Geniet die week wat voorlê en dan sien ons julle weer volgende week.